Fluff en puff, lekker goed. Fluff en puff, al te zoet. Fluff en puff en candy saam. Loof en prijs die Heere se naam. En stroop soete watertand, lekker goed land. Waar sy? Waar sy? Daar sy! Hallo maatjies! En welkom terug by vandag se kinderkerk hier in Lekkergoedland. Hou julle van my spookasem kombersie? Oeh, dit is so lekker warm. Dit herinner my aan vandag se les en wat ons oor God leer. Het jy al ooit bietjie bang gevoel? En dan het jy jou sagte teddybeer of jou sagte kombersie 'n drukkie gegee? Het dit jou laat beter voel? Partykeer sien ons, 'n maatjie is hartseer of bang, en dan gee ons vir ons maatjie 'n drukkie. Wanneer jy vir jou maatjie 'n drukkie gee, dan sê ons, jy ontferm jou oor jou maatjie. Ag, dit beteken sommer maar net, jy gee om vir jou maatjie. Of partykeer, dan sien jy, daar's 'n maatjie by die skool wat honger is, en jy deel jou toebroodjies met hom. Of jy sien daar's 'n maatjie wat huil. En jy gaan troos haar en speel met haar. Net so gee God om vir ons. Stroop soete watertand, lekker goed land.